Chris is baie bekend vir die lewensboom van jou. Ek bedoel, bestaan as 'n peperboom hier van Grootbrakrivier, soos 'n wortelboom boom. En dit is spesifiek wat anders kan van ek na verwijs. Waar kom hierdie konsep vandaan? Ek het in die Laagveld groot geword, soos ek gesê, en Zanien het die groot krometakbome. So as jy daar staan, is amper soos 'n ons dink beeldhouwerk is groot, daai goed is groot. Maar ook, dan sien jy die teksture, die seermerke op die boom, wat 5, 6, 700 jaar oud is. Jy weet, en jy kan nie, en ook, dan kyk jy dan, besef die natuur, snoei ook bome, dat die sterk takke sterker word, en die swak takke met die tyd val af. En so ook met ons, as jy ouer word, al die gemors in jou lewe word weggesnoei.